Goeiemôre. Ek is so nuuskierig om te kyk hoe my eie na die reën doen, want ek verstaan dat eie glad nie moet in modderige of baie nat grond wees nie, anders verrot dit. So nou was ek so nuuskierig om te kyk. Ek het al reeds begin oopkrap om te kyk wat gaan vir wat. Hier is enetjie, kyk daar. Mooi. Droog. Ek los dit oop dat 'n bietjie. Hier het ek ook een. Wag, het ek net omkom met my arm en 'n bietjie oopmaak. Kyk hoe mooi is dit. Niks nat nie, niks klam nie. Ek gaan dit ooplos. Laat hy ook 'n bietjie lig kry. Hier is ook 'n enetjie. Waar is ek nou? Hier is enetjie. Nee, hier is die ander enetjie. O, hierso. Laat dit net droog te kry en nie verrot onder die grond nie. Hier het ek ook enetjie al reeds oopgemaak, sien u? So die geheim is die eie se bolle moet nie te veel in nat grond staan nie, want hulle kan maklik verrot. Hierdie enetjie staan 'n bietjie in die koelte, so ek sal hom moet. O nee, hier kom dit sommer uit, kykie. Hy soek son. Hierdie enetjie soek son. Dat ek maar vir my plekkie kry. Ek dink ek gaan sommer hierso. Hierso. 'n Lekker los grond. Waar is jy nou? Hierso. Okay. Okay, liggies toemaak. Niks baie nie. Niks baie grond nie. Ek hoop jy is veilig in jou area daar. En kom ons loer 'n bietjie na die ene wat vir my so hier van die kant af kyk. Ons kyk wat gaan hier aan. Oh, hier het ek 'n verrotte buite. Ek dink ek gaan dit so 'n bietjie ooplos dat hy droog. Maar die stangetjie is nog in die grond in. Lekker. So vriend, dink jy dit is die beste manier wat ek nou doen om hulle so 'n bietjie los te maak rondom die stingels en 'n bietjie lig te gee? Ek dink in my kop dink ek op hierdie stadium is dit die beste wat ek kan doen. Ek werk net gou om die enetjie om hom ook net so 'n bietjie lig te maak. Die een kom ook sommer net so los. Reg. Kom ek trek jou net so in en maak net so liggies toe. Julle moet nou lekker groei, want daar is nie grond of modder of 'n nat grond of modder nie. Reg. Kom ons loer na die ene. Hy het ook nog nie 'n bol nie, maar ek maak maar die grond rondom hom los. Laat hy maar vir my kan doen wat hy kan doen as sy beste van sy vermoë. En hier het ek 'n gesonde enetjie. Hier is 'n gesonde ene. Grond is rondom hom los. Hy is droog, niks pap nie. Kom ons beweeg hier so na die ene toe. Die ene het ook nie 'n bol nie. Dis ook los. Ag nee. Julle moet julle nou mooi gedraai hier in hierdie area. En hierdie enetjie lyk so mooi ook. Kyk daar, is die bolletjie. En ek hou dit net so. Grond is lekker los rondom hom. En hier is sy laaste enetjie. As hulle nog nie 'n bol het nie, maak ek maar net los. Laat hy sy bol kan vorm. Glad nie te diep nie. Anders te gaan hulle net daar by die nekkie verrot. En dan het ons geen sukses met ons eie nie. Jou vriend, ek wonder, moet ek hulle 'n fertilizer gee? Wat dink julle? En watter tipe fertilizer? En ek weet dat hulle sê uie hou van son. So dit is hoekom ek dit so in die sonarea geplaas het. Is nie almal wat op dieselfde tyd son kry nie. Maar ek hoop en vertrou dat hierdie uie vir ons vrug sal dra. Wag, ek sien hier is 'n enetjie wat versteek is by die marigold. Kom ons kyk wat hy doen. Goed. Baie goed. Daar is hy droog. Grond rondom hom is losgemaak. Nee, nogal nie droog nie. Nogal nie droog nie. Hy voel so 'n bietjie papperig. Maar kom ek maak hom 'n bietjie los. En hoop dat hy beter gaan groei. Dit is die marigold wat ook help met pestbestryding. Hier is my snapdragon. My snapdragon wat ek verskuif het van een area na hierdie area toe. En ja vriend, om 'n tuinier te wees, jy moet jou hand op jou goedjies hou. Nee, hierdie is nie 'n beet nie. Hier is die beet. Hy moet daar inkom by die beetpleintjie. Hier is 'n beetpleintjie met sy naamstickertjie beet. Hier het ek ook eie ingeplant. Laat ek dit ook losmaak. Laat ek dit ook losmaak. Ai. Ek moet my oog op my eie hou. Hier is 'n paar wat noem mens hierdie? Sweet peas. Wat hier mooi opgroei. Hierdie kant. Hier is ook enetjie. En daar is 'n ry van die sweet peas. So ek hoop en vertrou. Mense, ek gaan nou nie hierso woel nie. Of wag, laat ek dit maar doen, want as 'n mens uitstel, van uitstel kom afstel en dan word jy so sleg teleurgestel. So maak maar los rondom die eie terwyl ek nou hier is. Maak maar los. Die grond lekker los is rondom hulle. En hierdie eertjies. Die sweet pea. Hulle ook van son, maar ongelukkig is hulle in 'n koelte area hier. Ek hoop tog nog net dit gaan nou my eertjies benadeel, maar soos wat ek sien, is hulle besig om op te rank, waarvoor ek dankbaar is. Ja. Ek sal julle op hoogte hou, vriend, met die vordering van hierdie eie. Ek wil so graag hê my eie moet 'n sukses is, want ek het nog nooit bol eie geplant nie. My tuin is oortrek met spring onions daar aan die agterkant. Hierso is spring onions. Ek het oral spring onions in my tuin. Maar nie groot eie nie. Vir vandag is ons maar nog net in hierdie area. Ons gaan 'n volgende keer na 'n ander area toe beweeg. Ek is Maggie. Kom ons gesels in die comments wat ek kan doen en wat ek verkeerd doen. Ek sal dit waardeer. Appelboom uit 'n pit geplant wat hierdie grootte is. Ek het twee van hulle. Maar tot de volgende keer. Totsiens.